JXM90 is 'n 90 perrekrag trekker en die groter boetie van die bekende JXT75 trekker. Die trekkers kom in twee modelle, die 80 perrekrag of 60 kW en dan die 90 wat 67 kW is. Uniek aan die masjiene is dat hulle toegerus is met 'n kragskuif vorentoe en agtertoe en dan ook op die kragaftakker. Die trekker is toegerus met 'n 12-spoed ratkas, 4-silinder engine. Die trekkers het dan ook twee hidroliese pompe wat dit uniek maak in die hele keuserreeks. Die eerste pomp word dan gebruik vir die lubrikasie van die ratkas en van die stuurwiel en die tweede pomp word dan gebruik vir hidrolika aan die agterkant wat toegewyd is vir enige hidroliese masjien wat bietjie meer olie nodig het, miskien soos 'n ligtrekplanter. Die trekker is dan ook toegerus met 'n viscous fan as ook 'n voorlugsuiweringssisteem. Wat dit beteken, die oomblik as die trekker aangesluit is en die engine draai, sal alle lug tot 90% van die volume dadelik by die uitlaatstelsel uitgeblaas word en dit sluit dan jou groter stofdeeltjies in.